Die rekkie en die spioen. Die rekkie kom so aan die een kant van die rivier aangeloop. En daar in die verte sien hy 'n mannetjie wat aangeloop kom, aan die oorkant van die rivier ook. En dis 'n spioen. En die rekkie kyk die spioen so en hy skree vir hom: "Wow!" En die spioen steek so vas en hy kyk daai rekkie so. En die rekkie skree vir hom: "Is jy in die army?" En die spioen kyk weer daai rekkie so. En die rekkie skree vir hom: "Is jy in die weermag?" En die spioen staan so 'n paar tree terug en hy kyk weer daai rekkie so. En daai rekkie skree vir hom: "Is jy dan 'n spioen?" En die spioen kyk daai rekkie so mooi en hy skiem wag, fok die kak, en hy draai om en hy hardloop. Hy hardloop terug aan na sy basis toe en hy kom al by sy korporaal. Hy sê, maar hy sê daar is hom uit gehardloop. Hy sê: "Korporaal, korporaal, daar's groot kak." Die korporaal sê: "Raak rustig, vertel my wat gaan aan." Hy sê: "Korporaal, daar's 'n malmoer aan die oorkant van die rivier. Hy skree vir my: Vanaand, 10 uur, dan swem hy oor haar rivier. Dan kom druk hy 'n geweer in ons holle op tot ons oë uitpop."